Goedemorgen, het is lekker om jou hier vanochtend bij ons te hebben. Het is vandaag 23 september en dit is een woensdag. So voor die lang naweek begin vir baie, ons hoop dat dit vir jou ook een baie geseende naweek sal wees en een bykie een tyd van rus. Nou vanochtend wil ek bykie met jou gesels oor Job. Ons allemaal ken die verhaal van Job en waar die duivel rondgeswerf het en die Here vir hom gesê het, jy my knecht Job gesien? En hy sê ja, maar dit gaan so goed met hom wat die Here sien hom en die Here laat hom toe om toe binnenperke enig iets aan Job te doen, behalve om Job sy leven te vat. En so het Job alles verloor, sy kinders, sy vee, sy lande is verwoes, alles wat hy gehad het is verwoes. Dit het totaal tot een platval amper gekom as mens het so kan noem. En dit is eigenlijk skrikwekkend as een mens daarna gaan kyk. Jy kan jou indink, sy vrou sê vir hom, man, vloek God en sterf. En Job sê vir, ek sal dit nie doen nie. Nou wat het eigenlijk baie interessant maak is, Job het nie altyd teen volle verstaan wat aangaan nie. Die Heer het nie vir hom een voorwoord kom gee en gesê, Job, jy gaan getoets word nie. Die Heer laat toe dat ek en jy deur beproevings, deur loutering, deur allerhande dinge gaan, so dat ons gevorm kan word, so dat ons baie keer geskaaf kan word en ons karakter kan groei, kan bou, en dat ons kan word wie God wil hê. Maar die ding wat vir my Job so mooi maak, is juist hier die volgende versie in Job 8 vers 21 wat sê, terwyl hy jou mond met gelag vervul en jou lippe met gejuig. Is dit nie een mooi gedagte nie? Onthou, Job het alles verloor. Maar toch kom sê hy vir jou, as jy gaan deurdruk en gaan vashou aan God, hy sê wat jou mond met gelag vervul en jou lippe met gejuig. Ek en jy kan blydskap hê. Ek en jy kan te midde van ons omstandighede, te midde van hoe hard dit ook al is in 2020, te midde van besighede wat ondergaan, mense wat ook jou kar wil kom haal, of jou huis, of wat het ook al mag wees, kan jy opstaan en vashou aan die Here. Daar is hoop, en daar is een gejuig, en daar is een gelag by Jesus. Job het wel op een tyd teruggekyk na sy lewe, hy het nie alles verstaan nie, dit het nie sin gemaak nie, maar hy kon terugkyk en sê, alles werk teen goede vir die wat die Here lief het, en wat volgens sy voorneme geroep is. Romeine 8, 28. Dis baie duidelik, alles het vir hom goed gewerk. Die Here het vir hom vierdubbel teruggegee wat hy gehad het. Hy het die mooiste dogters gehad na dit. Hy het die mooiste, beste vee gehad. Die mooiste, beste huis ensovoorts. Maar dit gaan nie vir ons oor wat ons kan behaag nie. Dit gaan vir ons oor die beginsel van om God lief te hê met jou alles, om die Here eerste te stel in jou lewe en te sê, maak nie saak wat nie, met God aan my sy, sien ek kans vir môre. Daai ou liedjie wat ons altyd in die kerk sing, because he lives, I can face tomorrow. En dis wat ek vanoggend vir jou wil sê, omdat hy leef, sien ek kans vir môre. Ja, omdat hy leef, gaan ek deurdruk. Jesus is jou hoop. Jesus is die een wat vir jou sê, byt vas, wees sterk, wees volmoed, vertrou volkome op hom en kyk wat hy vir jou gaan doen. Moenie tou ingooi nie, moenie moed verloor nie, moenie gaan sit in die as en in die stof en dink daar's geen hoop nie, want daar's altyd hoop by Jesus en hy sal vir jou kom deurdra. Kom ek bid vir jou vandag. Here, baie dankie dat ons hier by mekaar kan kom. Dankie dat ons na jou woord kan kyk. Dankie dat ons kan weet dat u ons mond vol met gelag en ons lippe met 'n gejuig. Dankie dat ons te midde van omstandighede, soos Job kan terugkyk en kan dankbaar wees oor dit wat hy deur is, want hy het vir hom so geseën en so gedra en so gelei. Here, ons kan nie dink, Job se omstandighede is seker van die ergste gewees, om jou kinders, om jou alles wat jy by mekaar gemaak het te verloor, en jou vrou nog vir jou sê, man, vloek God en sterf. En Job het net gesê, ek sal dit nie doen nie. Daarom kan ons net vandag vaskyk aan u, en op u volkome vertrou, en ek kom bid en vra, dat hy ons elkeen sal lei, sal toedek onder die kosbare bloed, en dat hy ons sal seën in hierdie naweek, en dat ons op u sal fokus en u sal vashou, in Jesus se wonderlike en heilige naam. Amen. Mag die Here jou baie ryklik seën, en mag jy 'n heerlike dag hê. Totsiens.